Roy, 'n vriendelike entrepreneur, het sy grootste uitdaging in die gesig gestaar. Sy nuwe volhoubare onderneming het misluk, en hy het homself heeltemal alleen gevoel. Hy het stilgesit en na die cijfers gestaar, en wanhoop het hom oorval. "Dis voorbij," het hy vir homself gefluister, amper gereed om op te gee. Sy vrou, Priya, het vir hom 'n bord varsgemaakte vegetarische curry en warm roti gebring. "Eet, my lief," het sy saggies gesê terwyl sy langs hom gesit het. "Ons sal dit saam die hoof bied, altyd. Onthou jy hoekom ons begin het?" Haar sagte woorde en bestendige blik het hom aan haar drome herinner. Dit was nie net sy onderneming nie, dit was hulle lewe. Hy het die onwrikbare geloof in haar oë gesien, 'n krag wat hy vergeet het dat hy besit. Haar liefde was 'n stil, konstante vlam. Roy het besef dat sy ware rykdom nie in sy besigheid was nie, maar in Priya se geselskap. Met hernieuwde hoop het hy sy planne hersien, gefokus op etiese, plaaslike produkte, geïnspireer deur Priya se eenvoudige wysheid. Saam het hulle 'n bloeiende gemeenskapsplaas gebou, gewortel in liefde en gedeelde waardes. 'n Vrou se liefde is werklik jou grootste metgesel, wat onwrikbare ondersteuning en geloof biedt wanneer alles anders verlore lyk. Koester hierdie kosbare band. Skryf in op Afrikaans Repo, hou van en lewer kommentaar vir meer inspirerende inhoud.